Galasiërs 3 vers 23 tot 29. Hier sê Paulus dat ons was onder die toesig van die wet. Voorheen was die wet die manier, godsdiens was die manier om by God uit te kom. Maar nou is godsdiens nie meer die manier nie. Die verhouding met Jesus Christus is die enigste manier om by God uit te kom. Hy sê dit dan uiteindelik in vers 29. Dit maak nie saak of iemand Jood of Griek, slaaf of vry, man of vrou is nie. In Christus is julle almal een. Een. Maak nie saak wat ons agtergrond is nie. Maak nie saak wat ons kultuur is of waar ons vandaan kom nie. In Christus behoort ons een te wees. Ongelukkig is dit nie vandag so nie. En vandag wil ek vra dat jy saam met my sal pleit en bid. En die Here sal vra om ons as Christene te verenig onder een sambreel, die sambreel van die kruis, om ons saam te bring by die een aan wie die kerk behoort, Jesus Christus, en by hom te gaan soek vir antwoorde. Vir antwoorde vir ons daaglikse lewe en omstandighede. Want is net by hom waar dinge verander.